Goeiemôre. Dis Saterdag, lekker gesinsdag en dankie dat jy saam met my hier kuier op die woord ons oggendoordenking. En ons is besig om te praat oor wat kan ek doen vir wedergeboorte. En volgens 'n gedeelte handel oor God wat by jou hart staan en klop. En hy wil inkom en hy wil 'n feesmaal met jou geniet. Ek gaan dit vir ons saam lees hier in Openbaring 3. Openbaring 3 vanaf vers 20 af. Hy sê die woorde: "Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom 'n feesmaal hou en hy saam met my." Ons is geneig om so vinnig deur hierdie skrif te lees en eintlik is dit 'n verskriklike intieme skrif. Dis 'n skrif waar God sê ek staan by jou hart en ek klop. Nou die geheim hiervan is hy sê en jy moet oopmaak. Kan jy dink die God van die heelal staan by jou hartsdeur en hy sê ek wil by jou ingaan. Ek staan en klop en ek gaan nie ophou klop nie. Ek gaan klop totdat jy vir my oopmaak. En wat gaan gebeur as jy oopmaak? God gaan inkom. En hy gaan 'n feesmaal met jou. Dis iets van feesmaal praat van jou lewe gaan verander. Jou lewe gaan verbeter as God inkom. Wil jy nie saam met my bid dat ons ons hart sal oopmaak en dat God sal inkom nie? Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat U by ons hartsteer, by my hartsteer staan en klop en dat ek kan oopmaak vandag. En dat U kan inkom en dat my lewe van vandag af kan verander. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, hoop jy het 'n lekker dag. Sien môre 8:30 net hier op Kyk Net.